Okay, so ek wil gaan weer net bietjie probleemoplossing wys. Ek het nou baie klein kraletjies, maar ek glo julle kan dit sien. So die eerste ding natuurlik is soos om dit te mekaar of 'n klomp baie daar neer te sit. Putting a lot of things there and ask them to count out 7. We are working with 7. So it's 1 2 3 4 5 6 7. And then I always ask them, ek vra hulle dan altyd weer, kom ons tel dit nou weer, as julle dit nou van links na regs uitgepak het, dan begin ons weer. 1 2 3 4 5 6 7. Because they need to understand that it is 7 things. They do not know how to write the number 7. They do not know maybe how the number 7 looks, but they do know how many they must have. Hulle moet 'n begrip hê. Ek weet nie om dit in Engels sê nie, but hulle moet 'n begrip hê van hoeveel is 7? Hoeveel is 7 in my hand? Goed, so hierdie week fokus ons op groepies maak. So ons het 7 krale. Maak vir my groepies van 2 in. Daar moet 2 kraletjies in 'n groepie wees. So kom ons kyk. So 2, 1, 2 vir jou, 2 vir jou. Nou, how many groups were we able to make? Hoeveel groepies kon ons maak? Ons kon 1, 2, 3 groepies maak. Het daar enige kraletjies oorgebly? Ja, daar het een ook oorgebly. Goed, kom ons kyk of ons groepies van 3 kan maak. So daar moet 3 kraletjies in 1 groepie wees. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hoeveel groepies kon ons nou maak? Ons kon 1, 2 groepies gemaak het. Het daar oorgebly? Ja, daar het 1 oorgebly. Kan ons groepies van 4 maak? Kan ons 4 krale in 'n groepie sit? Kom ons kyk. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. O, ek het nie genoeg kraletjies om nog 'n groepie te maak nie. So, how many groups were I able to make? I was only able to make 1 group of 4 beads. So that is what this week is about, of making groups and then again counting it out, and then we can just go on again. I've got 7. I take 4 away. I put them aside. I take them away. How much do I have left? I have 3 left. Now put 2 with them again. So add 2. Add 2 beads. Sit 2 by. Voeg 2 by. Nou het ek 3 en nog 2, 3, 4, 5. Dit is 'n baie belangrike vaardigheid wat ons vir hulle probeer aanleer in graad R, is om aan te tel, om nie te begin nou weer deur te sê 3, om nou weer te begin, hoeveel het ek nou? 1, 2, 3, 4, 5. Ons probeer vir hulle leer om aan te gaan. Ons weet al was 3 en nou net aan te gaan 3, 4, 5. Maar dit vat tyd. Dit kom nie sommer net oornag nie. So dit is hierdie week se probleemoplossing, is om groepies te maak van jou 7 enige voorwerpe. Dit kan blokkies wees, dit kan poppe wees, dit kan klerestukke wees, wasgoedpennetjies, klippies, stokkies, enige iets, blare, wat ook al jy by die huis het en wat jy in die hande kan kry. So dit is die week se probleemoplossing.